Jou groot vennoot, help ons om aan te hou help. Hi, ek is George van Plummet Online. As 'n gereelde adverteerder op Groot FM wil ons graag vir Groot FM bedank vir die ekstra ligtyd en ook die TV advertensies wat hulle vir ons in hierdie tyd aangebied het. TV was vir ons die eerste en het vir ons nasionale blootstelling gegee. Dit was regtig die moeite werd om aan te hou adverteer en ook wil ons net van die geleentheid gebruik maak om al ons kliënte te bedank vir hulle volgehoue ondersteuning. Onthou, dit is plummetonline.co.za. Besoek grootfm.co.za, klik op jou groot vennoot en help ons om aan te hou help.